goed is het niet om vanochtend saam met jou in die teenwoordigheid van die Here te wees nie. Die een wat is en die een wat kom en die een wat was. Daar is geen niemand anders waarover dit gesê kan word. So mag vanochtend voor ons allemaal, voor mij en voor jou, mag het een openbarende ervaring vanochtend wees. Toen ik met hierdie boodskap te doen gekry het, so ruk gelede, wat de deel daarvan hier iemand gebring is, was het voor mij een openbaring. En mag dit vanochtend voor ons allemaal een inspiratie wees. Ons leven in een baie brose tijd. Ik denk allemaal van ons weet het. Die afgelopen jaar en een bykie is dit so deel van ons allemaal zijn leven, allemaal van ons het historie te vertellen. Eindelijk is het nog altijd so. Dus net deze dag is het so in ons gezicht. Ek het een nabij familielid, wat helemaal anders dan naar die leven kyk. Eenvoudig omdat hy een aand, nadat hy wakker geworden het, uit de koersdroom uit van hierdie siekte wat allemaal deze dag so van bewus is. Hy en sy hele gezin, die uitgebreide gezin, was saam door hierdie siekte. Nou hy kyk helemaal anders dan naar die leven. Eenvoudig omdat hy daai aand wakker geworden het, en die gevoel gehad het, hy gaan vanavond doodgaan. Dit is die aand. En uiteindelijk is hy daar deur. Uiteindelijk kyk hy anders naar die leven met die sin dat hy wil leven. Ek het een boek gelezen op een stadium wat handel oor een maand oor om te leven. Hoe gaan jy leven? En daar moet jy en ek vandag nou hier hoor. Jy gaan doodgaan. Jy het daar net een maand om te leven. Om dan bij leven uit te komen. Nou, wat is dit om rechtig te leven? Wanneer voel een mens jy kan leven, is wanneer jy zeker is, jy te rede. Nou, vandaagse thema had het juist daarover. Jy dat ek en jy bestem is voor iets groots. En ons is bemachtig om een groot ding in die leven te gaan doen. Zodat ons uiteindelijk bij mensen kan uitkomen om hulle te beïnvloeden. Die wereld rondom ons te verander. Maar, dit is nie eenvoudig. Die vraag is, waar gaan haal jy dit? Nou dag het ek een wetenskapelike gehoor sê, dat een mens breinfysiologie verander, door dit wat je bij herhaling dink. Nou as jy gedagtes het, wat jou uiteindelijk bij vrees bring, wat jou laat voel, dat hier kom een onzekerheid in jou leven in, en dit is gedagtes wat om herhaal, dan is daar een fysische verandering wat in jou brein plaasvind. Weet, as jy besluit, die leven maak nie sin nie, alles is verniet, alles is tot niet, dan is een mens bij een punt, dat jy jou breinfysiologie fysisch verander. En meer nog, iemand sê nou dag dat God is bezig om jou story te schrijven. En dan, door negativiteit, door vrees, veroorzaak ek dat God writersblok, die sogenaamde skrywersblokkering kry. Wat hy net eenvoudig nie die story verder kan schrijven nie, want ek laat nie toe dat dit gebeur nie. Ek is negatief, ek is klein gelovig, ek is eie gerechtig, en nou veroorzaak dit dat die Here net die pad verder met my kan loop om my te gebruik om tot seën te leven. Maar ons moet bly weet dat ons is bestem vir iets groots. Nou, die Grieks, in die Griekse deel van die Bijbel of in die Oud Testament, in Nieuwe Testament, waar Grieks vir mense ook openbarend is, as mense uiteindelijk mooi gaan kyk wat die bedoeling daarvan is, word daar gesê dat hoop word in verband gebring met om aangesteld te word. Natuurlijk, wanhoop of negativiteit veroorzaak dat jy nie aangesteld kan word, nie aangesteld te word waarvoor. Nou, dit is wonderlik sekere tale sê sekere goed net vir mens duideliker. Die Grieks sê sekere goed, Afrikaans sekere goed net beter, maar in Engels word dit appoint, hoop. As jy hoop het, dan word jy appoint. As jy negatief is, as jy nie hoop het nie, dan word jy gedisappoint, en uiteindelik word het een misappointment. Met ander woorde, die geleentheid is voorbij. Jy het een geleentheid gehad om in iemand sy leven een rol te vervul, om die leven rondom jou te verander,
Maar als gevolg van eie gerechtigheid en negativiteit veroorzaak jy dat jy gedisappoint word. En dan word het een misappointment, met andere woorden, die geleentheid is voorbij. En dit is wat ons met besef, soos wat my nabij familielid achtergekom het, dat ons het grasietijd. Ons het net hierdie tyd wat ons het. Ons kan dit nie omvrees nie, ons kan nie dit laat voorbij gaan en die geleentheid laat voorbij gaan deur moedeloos te leven. Want dan is daar een misappointment. Daar was een aanstelling vir jou bedoel, en toe het jy dit gemis. Nou, op een stadium het hierdie gesin, wat ek net daarna verwijs het, het hulle besluit, hulle gaan nie die negatieve goed sê nie. Hulle gaan hierdie vrees van ek gaan dood, hulle gaan dit verdryf, deur uiteindelik te staan op die beloftes wat hulle van God gekry. En hulle het gaan soek, hulle het beloftes gaan soek, want allemaal kon nie vir een oomblik dink, jy weet, wat se belofte het die Here vir my nie, en hulle het toe gaan kyk en besluit, watter beloftes kan ek op my toe eien, en toe verander dit hulle breinfysiologie. Hulle herhaal dit vir hulle self, as vrees inkom, moedeloosheid inkom, daar waar hulle voel, jy weet, ons is op pad ondertoe, die negatieve spiraal, en het hulle dit omgekeer, deur te besluit, ons is bestem vir iets groots, ons het een rol om te vervul, ek is hier om een rede, en dit maak het die moeite werd om te leef. En dit het my aangegryp, jy weet nou, daar moet iemand vir jou sê, jy het net een maand oor om te leef, so dat jy kan begin leef. Nou as jy hoop het, dan stel die Heere jou aan. Ons is gelowiges, en as jy nie gelowige is, nie vat iets hieruit. Iets wat my getref het nou jylaag, wat ek ook oor die televisie gesien het by een bepaalde program, seekrag, die see wat net eenvoudig see is, ons weet wat die see is, as ek sê see. Nou die see het getuie, jy weet die branders, jy weet die getuie kom in en die getuie gaan uit. Nou sê wetenskapelike, dat die see kan net deur see te wees, as die mens hom reg aanwend, net met die getuie wat in en uitgaan, kan die see die energiebehoeftes van die wereld, 4 keer oor meer as die behoefte, kan hy voorsien, net deur see te wees. Ek meen die see kan niks anders dan as see wees. Nou ek en jy is gelowige, is bestem vir hy iets groots, jy elkeen in die besonder, het sy eie bestemming wat hy moet loop, en die oomblik wat jy dit besef, die oomblik word jy bemagtig. As die see weet, hy is een see, dan is hy net see, en dan kan hy daar iets doen waarvoor hy bestem is, en die selfde met die mens. Die mens kan die wereld rondom hom verander, door net te wees dit wat hy bedoel is om te wees. En jy kan dit net doen as jy weet wat jou identiteit is, wat jou bedoeling is, en dat jy uiteindelik een invloed moet uitoefen om die wereld te verander. So as ek my daarop rig, dan verander ek die breinfysiologie, en uiteindelik laat ek God toe om my story te skryf. Nou die vraag wat ek vir myself vraag, en wat ek vir jou moet vraag, en vir jouself maar die hele tyd moet vraag, het jy Jesus Christus as jou verlosser? Want dit is een sleutel, om uiteindelik te weet dat jy bestem is vir iets groots. Nou ek wil hê dat ons vanoggend reis moet neem. Ek het op een stadium het geluister na 'n boodskap van Robert Morris wat bevestig is deur 'n ander boodskap deur Andy Stanley en Kerry Shook met hierdie boek wat hy geskryf het van net 1 maand te lewe. En dit was my so openbaar en so inspirasie en ek sou wou glo dat die Heilige Gees vanoggend iets in jou lewe laat verander. As ons deur hierdie skrif gaan, dit is heel wat skrif, maar daar is een verhaal in wat miskien bietjie anderster na jou toe gaan kom vanoggend as wat dit in die verlede na ons toe gekom het. Lukas 4 vers 6. Satan en Jesus is in een gesprek. En Satan sê vir Jesus, ek sal vir jou die glorie en die mag oor al hierdie koninkryke gee, want hulle is myne. Die duivel sê dit vir Jesus. Jesus wat by die skepping teenwoordig was, sê, ek gee dit alles vir jou, want al hy mag is vir my gegee, dit is myne. En Jesus gaan hom nie teen nie, want hy weet dit is so. Nou waar kom het vandaan? Genesis 1 vers 28.
gaan het nou oor die mens, Adam en Eva. Wees vrugbaar en vermeerder, Genesis 1 vers 28. Wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Onderwerp die aarde en heers. Met andere woorden, hulle was bemachtig daar in die begin. Om dit waarvoor hulle bestem is, om te heers oor die wereld, oor die aarde. En toe kom die sonde en hulle gee dit weg. Hulle gee die mag oor vir Satan. En dan sien ons nou, Matteus 28 vers 18, heel wat later, maar het is nog steeds in Jesus' tijd wat hij op aarde beweeg het, want is toe die gesprek met Satan plaasgevind het. Matteus 28 vers 18, Jesus kom toe nader en sê vir sy disciples, God het die volle mag oor hemel en aarde aan my toevertrou. Nou ja, nou het ons gehoor, Satan sê, dis myne, ek gee die mag en glorie vir jou oor. Hier sê Jesus later, in Matteus 28 vers 18, hy beskik oor alle mag, maar daar het nou intussen iets gebeur. Daar het iets gebeur. En dit is wat ons vanoggend moet vat. Hoor jy die woord vanoggend? Die geskiedenis van die mensdom het verander, en ons weet, ons as gelowiges weet, die kruisdood en alles wat daarmee gepaard gegaan het, maar die dag toe Jesus opgestaan het, was daar iets wat diep in die 60 jaar oud gehoord, voordat ek dit regtig begryp het, of daarmee te doen gekry het. En dit is waarin ons vanoggend beweeg. Nou Johannes 14, 15 en 16 praat Jesus met sy disciples. En dit is die context, onthou die context, dat Jesus praat met sy disciples, en hy wil hulle met iets verstaan. Dit wat ons ook vanoggend moet verstaan. Johannes 14, vers 25, ek sê nou al lang vir julle, jy weet soos Jesus weet, hulle kop het nog nie, hulle hoor het nog nie, verstaan het nog nie, terwyl ek nog by julle is, en wanneer die raadgever, die Heilige Gees, kom wat die Vader in my naam sal stuur, sal hy julle in alle opsigte onderrig, en julle ook herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Nou, ons is allemaal geneig, om te dink dit te doen met dit wat gebeur het na die hemelvaart. Nee, Jesus praat oor hier die volgende 3 dae, wat gaan kom, dis waarvan hy praat, en ons onthou een bietjie die Heilige Gees, sodat ons dit nou bevestig, en dat hy sê, hy gaan julle in alle opsigte onderrig, en dan, vers wat my al hoeveel keer in my leven, uit die dieptes opgetrek het, wat ek herhaal dit, sodat my breinfysiologie kan verander, ek laat vir julle vrede na, sê hy vir julle, want dit is nog alles in diezelfde context, my vrede deel ek met julle, so onthou hierdie vrede, daar is 2 sleutels, wat nou bevestig gaan word, wanneer Jesus opgestaan het, want hierdie is nou voordat hy gekruisig word. My vrede deel ek met julle, ek gee nie soos die wereld gee nie, julle moet nie ontsteld of beangs wees. Dink net as ek dit heel tyd vir my sê, as vrees in my leven kom en ek sê dit, en dit verander my breinfysiologie, dan gaan Jesus my story kan skryf. Hy sê, ek gaan weg, maar ek kom weer terug na julle toe. As julle my lief het, sê julle opgewonde wees, dat ek na my Vader toe gaan. En ek het dit nog altyd gedacht, dit is iets wat met die hemelvaart gebeur, maar dit gebeur in die volgende 3 dae. Ek sê dit nou al so lang vir julle, hier herhaal hy dit in vers 29, ek sê dit nou al so lang vir julle, jy weet, want die reëls is so'n bietjie, jy weet, die disciples verstaan dit nog nie. Nog voordat dit gaan gebeur, sodat julle moet glo wanneer dit ook al gebeur. Jesus sê, hy gaan na die Vader, let wel, dis in die volgende 3 dae. Johannes 16 vers 16, nog net 'n kort tydjie, en julle sien my nie meer nie, en weer 'n kort tydjie, dan sien julle, sal julle my weer sien, sê hy vir hulle. Nou dit het te doen met die 3 dae, wil hy nie die hele tyd dit herhaal nie. Nou toe het die disciples nou gesê, wat bedoel Jesus nou daarmee? Jy weet in die verse wat volg, dat hy gaan net 'n kort rukkie weg, en dan kom hy weer terug, weet hulle verstaan dit nie. En dan sê Jesus in vers 20, ek verseker julle, julle sal huil en tree, dit is nou wanneer hy gekruisig word, en hulle daai gevoel het van alles te vergeefs, alles is tot niet. Maar die wereld sal juig, want is die wereld wat Jesus gekruisig het. Julle sal baie hartseer wees, maar julle hartseer sal in blydskap verander. En dan vertel Jesus nou van 'n vrou wat in baarmoedersnood is, wat pyn ervaar, en uiteindelik dan is daar vreugde. So daar is pyn, maar daar gaan vreugde wees. Dan sê hy, as ek julle weer sien,
sal julle harte oorloop van blydskap, en niemand sal die blydskap weer van julle af kan wegneem. Soos hulle vir Jesus weer gaan sien na sy opstanding, dis wat hy na verwys, dan gaan hulle weet dit wat Jesus nog heeltyd gesê het. Dit is toe so. Johannes 20 vers 11 bring vir ons by 'n ander toneel. Nou is Jesus gevangen geneem, al hierdie goede wat hy vir die disciples gesê het, jy weet, was voordat hy gevangen geneem is, en wat daarop gevolg het, en toe is hy gekruisig. Nou Johannes 20 vers 11, Maria staan met die graf in huis. Sy is hartseer, dit wat Jesus gesê het vir die disciples, julle gaan daai hartseer ervaar. Sy kyk in die graf in, Jesus is weg, sy sien in die engele, een met die voet en eind, een met die kop, en so te loop, dit verwijs nie na die oud-testamentiese ark, met die twee engele, met die kop en eind, en die voet en eind, en Godse teenwoordigheid in die middel. En Jesus verskyn aan haar en sy herken hom nie, sy dag is die tyd nie. En Jesus sê vir haar, vrou, waarom huil jy? Wie soek jy? Sy herken hom nie, nou dit is vreemd, maar iemand wat weet, iemand is weg, dan kan hy persoon aan jou verskyn, as jy hartseer is, en jy rou, dan kyk hy ook nie met oë wat herken nie. En toe sê Jesus vir haar, Maria, en onmiddellik weet sy, dit is Jesus. En natuurlik, ek kan my voorstel, sy wil nou om toe hardloop, en sy wil hom omarm, en hy sê, moenie my raak nie, ek het nog nie na my vader gegaan nie. Nou dit het niks te doen met die hemelvaart, dit het te doen met daar die dag, nadat hy nou aan haar verskyn het. Moenie my raak nie, want ek het nog nie na die vader opgevaar nie. Ga na my broers en vertel hulle, ek vaar op na my vader, met ander woorde, hy praat van daar die dag, nadat hy nou met haar gepraat het, nou gaan hy opvaar na die vader. Dis teenwoordige tyd wat hier gepraat word. En dan het Maria Magdalena toe nou na die disciples toe gegaan, want sy het gesê, gaan sê vir hulle. Jy weet, dit help nie, jy sê dit vir 'n man, om hulle te gaan sê nie, want hulle verstaan dit nie. Hy het geweet, sê dit vir 'n vrou. Dis 'n vrou dit, vir hulle gaan sê, dan gaan hulle dit daar glo. Nou ja, sê dit toe vir hulle gaan sê. En toe nou, die aand, verskyn Jesus en die disciples. Op daar die Sondag, dis nou vers 19, terwyl daar die deure is toe, uit vrees vir die Jode, kyk waar is hulle brein fisiologie, Jesus het tussen hulle gaan staan, of hulle gesê, vrede vir julle, want hy was het nou gesê, daar is twee sleutels, vrede gaan julle kry, my vrede, hy bedoel daar die dag, en dan sê hy, soos die Vader my gestuur is, stuur ek ook julle, sy hande vir hulle gewys. En in vers 20, sê hy vir Thomas, kom vat aan my. Maar vir Maria het hy gesê, moet nog nie aan my vat nie, want ek is nog nie aan my vader. Nou in Hebreërs sien ons Hebreërs 9 vers 12, eens en vir altyd het hy met bloed in die allerheiligste ingegaan. Nou dit vat ons nou 'n bietjie nader om waar ek wil uitkom. Maar nie met die bloed van bokke en kalvers nie, hy het met sy eie bloed daarin gegaan en vir ons ewige verlossing bewerk. Dit het daai dag gebeur tussen Maria en die disciples. Matteus 27 vers 52, selfs die graf het oopgegaan en God het die liggame van baie gelowiges wat reeds dood was weer lewendig gemaak. So toe Jesus opgestaan het, was daar ander wat opgestaan het. En as julle nou hierdie gedeelte gaan lees, hulle is in Jerusalem in. Hulle het eindelijk gesê, terwyl jy met Maria praat, ons wil net een bykie gaan kyk hoe lyk die Jerusalem. Gaan kyk, het staan in die skrif, net so. Nou sou dit nie wonderlik gewees het, as die Bybel vir ons precies vertel het wat in die hemel gebeur het daai dag. Ons het nou gehoor, Jesus het na die Vader toegegaan, teenwoordige tyd. Daai Sondag van die oggend tot die aand. Dink net hoe wonderlik het sou gewees het as dit die Bybel is, dit is daar. Dit staan precies beskryf. Maar voordat ons daarby kom, Johannes 12 vers 31, nou vind die oordeel oor hierdie wêreld plaas. Nie een dag ook, daar is 'n oordeel wat kom, maar die oordeel wat hiervan gepraat word in Johannes, dit vind nou plaas.
Dit het daai dag plaasgevind tussen Maria en die disciples, as julle nou hoor wat ek sê. Nou sal die leier van hierdie wereld naar buiten toe uitgedraai word. Nie een dag nie, daai dag. Daniël 7 vers 9. Terwijl ik staan en kyk, is daar troone neergesit. Hy wat ewig lewe, het daarop gaan sit. Sy klere was soos wit, so wit soos sneeu. Dit is die allerhoogste. Die hare op sy kop was soos suiwer wol. Sy troon het vier vlamme gehad en wiele van brandende vuur. Een rivier van vuur het van hom al weggevloe. Dit is bo-menselike woorde om dit te kan beskryf en te besef. Duisende der duisende het hom gedien en tienduisende is tot sy diens. Die verhoor het toe begin en die boeken is oopgemaak. Ek het bly kyk, want ek het gehoor hoe die klein horinkie onophoudelik bly spog. Ons kan nie daarop ingaan vandag nie, maar hierdie klein horinkie verwys na die antichrist. Ek het bly kyk totdat die vierde dier doodgemaak is. En as een mens nou kyk, so tussen in Romeine 6 vers 14, die sonde mag hoegenaamd nie oor julle heerskappy voer nie, mag hê nie. Julle leef immers nie meer onder die verslavende mag van die wet nie, maar onder die bevrydende mag van genade. Die bevel was geveil dat die mag word van Satan al weggeneem. Sy lichaam, dis nou Jesus' lichaam, is vernietig, dat is nou terug by Daniël 7 vers 9, en hy is oorgegee om met vuur verbrand te word. Die gesag van die ander drie diere is ook van hulle weggevat. Hulle kon nog langer lewe, maar net vir 'n bepaalde tyd, 'n tyd en 'n halwe tyd, en dit word bevestig in Openbaring. So Satan, sy mag is van hom weggevat, volledig weggevat. Ons het dit net nou gelees, toe Jesus gesê het, maar ek het nou alle mag is myne, dit is vir my gegee. En dit het hier gebeur in die allerheiligste, so dat ons nou in die Hebreërs gesien het. Met sy bloed is hy daarin. So Satan het geen mag oor enig iemand meer nie, behalwe as ons soos Adam en Eva dit vir hom gee. So ons het dieselfde posisie as Christus. Nou, vers 13, in my visioen daarin nacht het ek iemand in die wolk in die lucht gesien kom, en die Hebreërs praat van een wolk van gelowiges. Julle het moes nou gehoor van die heiliges wat ook in die graftyd uit opgekom het. En dan, hy het na hom wat ewig lewe gegaan en is voor hom gebring. Jesus is voor die allerheiligste, dit is die Vader gebring. Daai sondig, dis waar hy heen is. Om te heers het hy ontvang, gesag, eer en mag. Al die volke, nasies en tale so om die, nou ons praat nog uit Daniël uit. Sy heerskappy is vir altyd, dit sal nooit verdwyn nie. Sy koninkryk sal nie ophou nie. Jesus was bestem vir iets groots, dit is om die mensdom te red, hy is daardoor bemagtig deur die Vader, en hy die wêreld kom verander. Precies wat ons as gelowiges moet doen. Daniël 7 vers 21, ek het gesien hoe hierdie horing oorlog maak met die heilige mense, en hulle oorweldig. Toe het hy wat ewig lewe gekom, en uitspraak gelewer, ten gunste van die mense, wat in die allerhoogste behoort. Let wel, nie ten gunste van Jesus, ten gunste van ons, die allerheiligstes. Die wat, as jy Jesus aanvaar, dan is jy een heilige. Die tyd het gekom, dat die heilige mense, die koningskap oorneem. Ek en jy is bemagtig daarvoor. So 2021 jaar gelede, daai sondag by die Vader, het Jesus, het die Vader gekyk na Satan, die diere, met hulle horings, het gekyk na die heiliges, en toe kyk hy na sy seun, bebloed, stikkend. In 'n toestand staan hy daar, voor sy Vader. En hy sê, Satan, jy verloor. Heiliges, julle wen. Dis die beslissing. Jesus het dit verdien. Dink net hoe moes
Hoe moest die vader gevoel het toe Jesus daar voor hom gestaan het? En dit is volbring. En toe kon Jesus teruggaan en aan die disciples verskyn. Want nou is alle mag en gezag syne. Net soos wat hy in Matteus 28 vir hulle gesê. Nou jy en ek is bestem om te beïnvloed, om een getuie te wees. Jesus sê in Matteus 28 vers 18 tot 20, God het die volle mag oor die hemel en aarde aan my toevertrou. Daar hoor ons dit nou. Gaan dan, maak al die nasies my disciples, dit is nou voordat hy opgevaar het, en met die hemel vaart. Leer hulle om alles te gehoorsaam wat ek aan julle oorgedra. En weet verseker, ek is vir altyd by julle, tot aan die einde van die wêreld geskied is. Ja! En wat het hy op aarde gedoen? Hy het gedien, hy het voete gewas, hy het siekes gezond gemaak, en dooi is weer dat lewe. Paulus sê in Filippense 2 vers 12, vol ontzag en eerbied vir God, moet julle voortgaan om aan julle verlossing gestalte te gee. Matteus 10 vers 7, gaan en verkondig, maak siekes gezond, wek dooies op, reinig malaatses, dryf bose geeste uit, want julle het die mag daar. En dan gee Jesus vir ons een nieuwe gebod. En weet julle wat dit is? Hy gee vir ons een nieuwe gebod, wat eintlik die vorige gebooie vervang. Hy sê, ek gee julle een nieuwe gebod, want hy mag dit nou doen. Hy is die enigste een wat dit verdien het om het te sê. Julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief gehad. Nou verander dit alles. Ons weet nou, hy het verskyn voor die, in die allerheiligste, hy het die mag en die gesag teruggekry. Satan se mag is van hom ontneem, behalwe as ons het vir hom toelaat en vir hom gee. Maar Jesus sê, ek geef julle een nieuwe wet. Julle moet mekaar lief hê. Waarvoor is jy en ek bestem? Ons is bestem om soos Jesus lief te hê. En toe hy dit vir die disciples gesê het, hulle dit verstaan. Hulle het verstaan. Hulle het toe nie meer een dowwe kop gehad die oor nie. Hulle het geweet waaroor het gaan. En hulle het geweet, hulle moet gaan lief hê soos Jesus. Nou kan een mens maar net kyk hoe Jesus lief gee. Jy is aangestel om oorwinning te lewe, hoop te bring in 'n donker wêreld, 'n getuienis te wees van vrede, liefde en krag. Ons het dit, ons moet gaan wonderwerke aflewer. Maar kyk na die gelowiges. Hulle laat toe dat hulle negatiewe breinfisiologie aan die gang sit. Jy is bestem vir iets groots. Jy is bemagtig deur die Heilige Gees. Jy is gereed om te beïnvloed. En dit is jou bestemming. Staan in die stroom van die volheid van lewe van Jesus. En ons van hiernaast gaan ons een lied hoor, I Speak Jesus. En laat dit nou, laat jy jouself oorgee daarin, jou hande lig, jouself verootmoedig, jouself buig voor Jesus as jy die volgende hoor. Lig jou hande en ontvang die naam van Jesus opnuut in jou lewe. Neem sy naam op jou lippe, oor jou hart en oor jou verstand. Ontvang vrede in sy teenwoordig. Sy naam oor enige donker bindinge verslaaf. Verklaar daar is hoop en daar is vryheid, sodat jou story vertel kan word, sodat God jou story kan skryf. Sy naam is krag, sy naam is heling, sy naam is lewe. Breek elke vesting, breek deur die skadies, brand soos 'n vuur, spreek sy naam oor alle vrees en angstigheid, oor elke siel wat gebind is, deur depressie, spreek Jesus. Roep sy naam van die berge af, in die strate, Jesus oor die donker vyand, Jesus vir my familie, spreek die heilige naam van Jesus. Jy en ek het is bestem vir iets besonders en ons is bemagtig daarvoor. Ons mag nie meer die grasietyd wat ons het laat verbygaan. Lewe in die naam van Jesus. Amen.
I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just want to speak the name over fear and all anxiety, to every soul held captive by depression. I speak Jesus. Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, and Jesus in within his presence. I speak Jesus.